Ons het verlede week net vinnig gepraat oor een woord van die Here. Ek wil nou maar net weet, het jy weer een beetje gaan dink wat oor jou woord? Het jy alweer bietjie, het jy gaan sit en dink, Here, wil jy net vir my duidelik maak die woord wat jy my gegee het? Ek wil dat jy moet weet dat die Here wil direct met jou praat. Ek het in die week weer een geval gehad waar die vrou vir my gesê het, pastoor, ek het nou regtig gedink, jy sal by die Here hoor wat die Here vir my wil sê. Toe sê ek, die Here werk nie so nie, die Here skinder nie van jou nie, hy wil met jou praat. Jy moet die Bybel vat en sê, Here, wat wil jy vir my sê en gaan luister. Ok, ek weet van een pastoor wat een dag na een besigheidsman toe gegaan het en vir hom sê het, die Here sê, ek moet vir jou sê, jy moet vir my een Mercedes koop. Jy moet mooi by die Here hoor, want jy kan gemanipuleer word in iets wat die Here niks mee te doen het nie. Jy moet mooi by die Here hoor, en die situasie sê jy, in so'n situasie sê jy, baie dankie, vir die woord, maar ek gaan nou net by die Here hoor, of hoekom het hy dit nog nie vir my gesê nie? Die Here gaan eers met jou communikeer, en dan gaan hy het bevestig deur iemand anders, want die Bybel sê, in die mond van twee getuienis sal die saak vaststaan. So moet nie gemanipuleer word deur een of ander gesalfde, met respect gesê, groot man, man van God, noem hulle die mense, wat na jou toekom en sê, die Here sê, ek wil hê jy moet met vrymoedigheid kan sê, Wiekus, wil jy nie gaan in die gang kyk, haas chaos daar, met die kinders daar, stuur hulle klaskamer toe, asseblief, jy. So jy moet met vrymoedigheid vir iemand kan sê, baie dankie, maar ek is in 'n verhouding met die Here, en die Here praat met my, as ek die woord van die Here gekry het, dan sal ek reageer. Maak seker, jy hoor by die Here. So, ons kry allemaal woorde van die Here. Ek wil hê jy moet dit verstaan. God praat elke dag, heel dag met ons. Maar ons hoor nie elke dag, heel dag, wat hy sê nie. Ons is partykeer te veel ingestel of gefokus op hierdie situasie wat nou my pad langs gekom het. Hy veg my aandag en ek fokus daarop. Intussen praat die Here met my, maar ek is so gefokus op my probleem, ek hoor nie wat die Here sê nie. Spesifiek het ek gesien in geval waar die dokters vir jou 'n diagnose gee, het ek gesien dat mense begin so fokus hulle hele lewe op die diagnose, dat hulle vergeet wat die Here gesê het in sy woord. Dit is goed om te kyk na die diagnose en sê, ek hoor wat jy sê, maar ek wil net eers hoor wat sê die Here. Een plek in die Oude Testament toe stuur hulle op, ons nou daar na die mense toe om te gaan uitvind wat sê die gode, en toe die profeet die man voorgekeek, ek weet precies waar het staan nie, maar het kom daarop neer, die Here vra vir die man, is daar dan nou nie een God in Israel nie? Hoekom stuur jy nou na daar, na die Baals toe en die ander toe? Ek wil met jou praat, en God wil meer eerder met jou praat, as wat jy wil hoor. Dit is ook omdat so belangrijk is, dat jy sal aggie op die woord. Ons praat nou nog steeds oor Elia, en ons gaan nou nog vir die baie lang tyd praat oor lesse uit die lewe van Elia uitmaak. Ek wil hê ons moet vanoggend kyk na, nadat die Here vir Elia woord gegee het, in 1 Koning 17 vers 2. Hy ontvang hierdie woord, ek wil hê moet mooi kyk, hy ontvang hierdie woord, Hy stel hom bloot as een van die mense wat die koning en sy vrou Isabel, Jezebel, soek om dood te maak. Hulle wou die God van Israel en alles wat te doen gehad het met die God van Israel, wou hulle weg uit die pad uitkry, so dat hulle Baal aanbidding kon ophef en Baal kon aanbid. En Elia stap as 'n gesant van God, van Israel, na die koning toe en sê vir die koning, luister koning, omdat jylle so aangaan, dis nou my eie woorde, en hy sê, omdat jylle al hierdie goed doen, want hulle maak die kinders, die profete dood, van God dood, omdat jylle so aangaan, gaan daar nou nie weer reën wees nie, ook nie eens dou wees nie, totdat ek so sê.
En die artie sak en die koning sê, wie is jy? Waar kom jy vandaan? Wat het jy te doen met my? Gaan, ek het niks meer te doen nie. En om afgeskryf en om geïgnoreer en om laat gaan, maar van die oomblik af was hy een teken vir die koning en sy vrou. Hy, hierdie man is een van hulle, moet doodgemaak word. Die oomblik toe die droogte begin manifesteer, en hulle kry nie hulle natuurlijke dou, natuurlijke reën nie, toe begin die koning en sy vrou Jezebel na Elia soek. Hulle het in elke stad, in elke plek het hulle mense heen gestuur, en sê, soek die man, sweer dat hy nie is nie. En hulle het hulle laat sweer dat hy nie daar is, hulle soek hom, maar van hy oomblik af was hy een gemerkte man, en hy was een teken vir die koning. Maar direct nadat hy hier die eerste woord wat hy gekry het, gehoorsaam het, eerst toe kry hy die tweede woord. Ons het verlede week gesê, baie kinders van die Here wil hy die Here moet vir hulle een padkaart teken. En hier gaan ons begin, daar gaan dit met jou gebeur, en daar gaan dit gebeur, en die Here doen nie, hy geef jou net stap 1, en dan wacht hy dat jy moet gehoorsaam wees. So, Elia vat hier die woord, hy gaan naar die koning toe, hy sê, dit gaan gebeur, en toe hy wegstap van die koning af, toe kom die woord van die Here weer tot hom. In hoofstuk 17 vers 2, toe kom die woord van die Here tot hom en sê, gaan hier vandaan weg, en draai jou na die ooste toe, en steek jou weg by die spruit Krit, wat oos van die Jordaan is. Nou oké, okay, dit is aanduidings, maar dit is nie een goeie aanduiding. Die spruit Krit was baie lank, en was oos van die Jordaan, by die spruit Krit is lank, waar? En jy moet uit die spruit uit drink, vers 4, en ek het aan die kraaie bevel gegee om jou daar te onderhou. Ek wil hê dat jy baie mooi hoor. Heel moontlik het Elia gesê, die spruit Krit, Here, wat is daar? Da's niks, da's miskien 'n skaduwee, miskien 'n boom waar hy kan gaan sit het, maar wat is daar nog? Baie mense sit en murmureer in hulle daar. Hy sê, ek het die kraaie opdracht gegee om jou daar te onderhou. Ok, God het 'n plek gekies waar Elia moes wees, en hy het vir die kraaie gesê, kraaie, vat vir Elia kos, daar, sê dit daar nie. Elia het nie geweet waar is daar nie. Ok, hy het die plek daar gaan soek, maar daar het hy gesê, sal jy veilig wees, en daar sal jy alles nodig het, wat jy nodig het. Ek het daar vir jou gesorg, ek gaan jou wegsteek, ek gaan jou beskerm, en ek gaan vir jou voorsien. 3 baie, baie belangrike dinge waarna die mens smag, is om beskut te word. Ek denk elke vrou, elke keer as ek een vrou trou, dan, en een paarkie trou, dan sê ek vir die man, een vrou trou met die man, dan sê ek vir die man, hierdie, het snaks het knik, net een vrou hoor, elke keer wanneer ek een paarkie trou, dan wil ek vir die man sê, luister meneer, hierdie vrou smag daarna, dat jy haar sal toemaak. Dat jy haar onder jou talit, jou beskerming sal neem, soos Boas vir Rut gevat het. Onder jou beskerming sal neem, en jou sal toemaak. Is een van die grootste begeertes, dat enige vrou het, wat oor die kansel staan met 'n ander man, dat hy nie net lief geword nie, maar dat ek beskerm sal word. Die Here sê vir Elia, ga na die spruit Krit toe, want ek het die kraaie opdracht gegee, om jou daar te onderhou, en daar sal ek jou beskerm, en daar sal jy veilig wees, en daar sal ek vir jou voorsien. Hoor jy wat ek sê? God het Elia weggesteek en toegemaak. Let nou mooi op waarheen hy die voorsiening stuur. Elia, hy het nie gesê, ek sê die kraaie sal vir jou kos bring, soos wat jy travel nie. Dis klaar daar. Jou voorsiening is klaargemaak op die plek wat ons noem daar. Hy het vir die kraaie gesê, daar. Baie mense sit vandag ongelukkig en gefrustreerd, want hulle het hierdie woord gekry, maar hulle wil nie in gehoorsaamheid gaan na Krit toe nie, want God het gesê, daar sal ek vir jou voorsien. Ok,
ek gaan die kraaie, het die kraaie bevel gegee om daar vir jou te sien. So God maak vir Elia voorsiening, hy stuur hom daar, en hy sê, dit is waar jy nie moet gaan. Hoe het Elia geweet, waar is die plek? Want die spruit was lank. Hy het gekyk, waar is die voorsiening? Sien jy? Want die kraaie kon vinniger vrieg as dat Elia kon loop. En toe Elia daar kom, toe moes hy net loop en kyk, waar het die kraaie die kos neergesit? Want God het vir hulle gesê, daar is daar. Hy het die plek vir hulle uitgewys. As die Here jou 'n opdrag gee om iets te doen, sal hy altyd voorsiening maak vir jou. As hy mooi gespreek word wat sê, if he guides, he provides. As dit sy plan is, betaal hy die rekening. Dit is nog altyd so in my lewe het ek ondervind. Ek het in my bediening, en selfs hier in Gansbaai, het ek baie mense gesien, wat in geloof een woord van die Here ontvang het, om hier na Gansbaai te kom. Maar in plaas daarvan, dat hulle die voorsiening en die beskerming en die beskutting hier ervaar hulle een probleem op die ander probleem. En dan sien ek maar net weer, hoe gaan hulle drijfsterk terug van waar hulle vandaan gekom het. Want hier was nie daar vir hulle nie. Hier was daar wat hulle graag wou gehad het, maar het was nie daar wat God hulle wou gehad het nie. Die plek waar daar is vir jou en vir my, is Godse voorsiening. En dan kan ek en jy miskien gaan sit en wonder, nou Here, hoe werk het nou? Hulle het dan een woord gehad en hulle het opgetree en nou sukkel hulle, wat gaan aan? Dit was nie een woord van die Here nie. Want as dit die woord van die Here was, dan was daar een uitweg, een plan, voorsiening, beskerming. En daarom is het so belangrijk, dat, en ek sê altyd vir mense, as jy een woord van iemand kry, jy was op die kant in Gansbaai gewees, wat hier gewerk het, en hy het na my toe gekom, om my te ontmoet, en met my te gesels, en so aan toe sê ek vir hom, luister, ek voel in my geest, die Here sê vir my, dat jy moet by een gemeente inskakel, en een gemeente versterk. Hoef nie ons gemeente te wees, jy is Pinkster, hier is nog ander gemeente ook, gaan skakel by een gemeente, en hy was baie musikaal, hy is een goeie leier, skakel by hierdie gemeente in, en versterk hier die hande van hierdie gemeente, en begin die naam van die Here groot maak. Dan sê hy, nee, maar dit is nou nie wat die Here van, die Here van ons sê, hy moet een kerk om begin en gaan spaai. Nu onnodig om te sê, een paar sêke jaar of twee, nadat hy verskrikkelijk gesikkel het, en dit ons 30.000 rand gekost het, om die man in die gang te hou en te help, en om net te kyk of iets hier wil gebeur, en ons skop om my maak, en kry hy nog een woord van Pretoria, hy moet nou een gemeente in Pretoria begin. Onnodig om te sê, dit het ook nie gewerkt nie, en hy het weer na ander plek toe. Nou, as jy mooi, vir my was dit een baie duidelike, een voorbeeld van iemand wat nie die stem van die Here hoor nie, maar na mense luister en achter elke ou aan hardloop om te sê, het jy nie een woord vir my nie. Ek wil nie een woord van iemand hê nie. Ek wil een woord van die Here hoor, want net die Here weet waar is my daar. Want hy het daar klaar vir my voorsiening gemaakt. So die man hardloop nog steeds, vandag nog steeds, en ek het weer met hom gepraat achterna, maar hy hart hem nog steeds. Partij mense leer net nooit nie. Partij mense leer net nooit nie. God stuur die voorsiening na die plek waarin hy Elia gestuur het, nie na die plek waar Elia was nie. Baie keer sit ons in een situasie, in een plek, en sê, Here stuur vir my voorsiening, Here geef vir my dit, Here geef my dat, maar die Here sê, ek het dit klaar alles vir jou gedoen, maar dis nie daar waar jy sit nie, dis daar. Jy moet iets doen om daar te kom, wees gehoorsaam, en doen wat die Here vir jou sê. En volg net sy raad, en jy sal achterkom, dat hy het reeds voorsiening gemaakt. As Elia geblei het waar hy was, nadat hy met die koning gepraat het, sou die koning hom heel moontlik doodgemaak het. Want hy was een van die mense wat hy doodgemaak het. Hy sou self dalk van die honger doodgegaan het, want die hongersnood, die droogte, was nie net vir die koning en sy gesin nie, was oor die hele streek. Hy self het gelei onder die droogte, en dit wat gebeur het. So as hy nie geluister het nie, sou hy heel moontlik sê, Here, waar is u? Here, ek het op die woord gereageer, en Here, u kom nie deur vir my nie, hoekom sukkel ek so? Baie mense sukkel so hulle hele lewe lank, omdat hulle nie gehoorsaam is aan die woord van die Here, as die Here vir hulle sê, gaan na daar, doen dit.
om op een plek te komen wat ons daar noemen, is niet noodwendig om van een dorp naar een ander plek dorp te trekken. Nie. Om een plek te komen van daar is betekent keer niet om gehoorzaam te wees, dier te vergeven, dier vrij te spreken, dier jou skuld te betaal. Weet jy wat die Bijbel sê, dat goddeloose leen en gee nie terug nie? Daar is mense wat eenvoudig net naar jou toekomst sê, leen my geld, en dan leen jy, omdat die Bijbel sê, jy moet leen en nie terug verwag nie, en dan gee hulle nie terug nie, en dan oor een maand of twee sien hulle jou weer, dan wil hulle weer jou geld leen, en dan sê ek, die Bijbel sê, goddeloose leen en gee nie terug nie, dat klink maar, jy is een goddeloos, ek doe nie weesig met die goddeloosies nie. Het was nou hier nie, ek het dit net ingesit. As jy nie sorgvuldig doen wat die Here vir jou sê jy moet doen nie, kan jy sy voorsiening misloop. Ongehoorsaamheid kan maak dat jy dit mis. Jy moet op die regte plek wees om God se voorsiening te ontvang, want God het klaar voorsiening gemaak. God is 'n waarmaker van sy woord. Hy het altyd voorsien. Hy sê hy is in al jou behoeftes voorsien na die rykdom van jou genade. Maar daarom wil hy, jy moet op die rechte plek kom. Kan ek so ietsie oor myself ook net sê, ek het dan nou 30 jaar in die bediening, kan ek nou terugkyk, en dan kan ek een paar goedes erken wat in my leven gebeur, en ek wil het graag met jou deel. Toe ek en my vrou geroep is in die bediening, het ons eie huis gehad in Springs, in Knechtland. Ek het nogal gehou van Knecht, want ek is een knecht van die Allerhoogste, en ek het lekker geblei in Knechtland. Ons was, nadat ek in die skool uit is, as ek vroeg, Weermacht toe, ek het 18 geword in die Weermacht, toe was ek al een jaar in die Weermacht, toe word ek 18. Toe ek in die einde van 78 klaar maak, het ek kort rukkie gewerk, een jaar wat, en toe is ek saam met die AGS jeugspan, vir een jaar my als opgeoffer in AGS jeugspan dienstwerk gaan doen. Daar het ek my vrou in Perro ontmoet, uit Springs, uit Perro, het die Heer of my daar gegeet, dit was het daar, kan ek verseker sê, het daar in my leven, en toe ek uit die jeugsagentie uitkom, is ek, en omdat die AGS my nie wou aanvaard as pastoor nie, het ek weer teruggegaan die sekulêre werk toe, en daar het een vriend van my pos aangebied in Springs, Mark, en daar was ek vir 8,5, amper 9 jaar in Springse Mark gewees, in die sekulêre wereld, ons het groente en vruchte verkoop op die mark, op een commissiebasis gewerk, en een baie goeie salaris verdien. Maar in die 8,5, 9 jaar wat ek daar in die mark was, was ek ongelukkig geweest, ten spuite van die feit, dat ek goeie geld verdien het. Want dit was nie daar nie. Ek was nie waar die Heere gesê het, ek moet wees nie, daar nie. En dit was nie die Heere se skuld nie, was my skuld, onthou ek het julle vertel van die afgod in my leven, ek het so gefokus op hierdie afgod in my leven, ek die stem van God nie gehoor nie, en toe ek my Isaac offer, en ek raak ontslaaf van die afgod, toe roep die Heere my vir die bediening. Maar op die stadium het ons eie huis gehad in Springs, ons het skuld gehad en so aan, en toe die Heere my roep vir die bediening, toe besluit ons dat ons gaan nie met skuld in die bediening sit nie, ons gaan ons huis verkoop en ons skuld laat betaal, so dat ons in die bediening sonder skuld is. Ok, so die Heer het vir ons voorsien en alles, maar ons verkoop toe die huis en ons vat ons eerste beroep na Vryburg toe. Min het ek geweet dat die Heer het klaar vir my een huis uitgesoek in Gaanswaai. In 1988 verkoop ons huis, ons in die bediening ingaan, het ek gevoel, joh, dis a sacrifice, want my vrou was lief vir die plekkie gewees. Maar ons verkoop jy, ons gaan in die bediening in, want die Heer het gesê, ek sal vir jou voorsien, in al jou behoeftes. Toe ons in 2005 in Gaansbaai kom, in die 23ste Mei, nou was ons 16 jaar hier gewees, toe ons die 23ste, op my seunse verjaarsdag in Gaansbaai inry, het ons nie geweet wat ons salaris gaan wees nie. Dit wat ons beloof was op papier, Adrie, het nie gerealiseer nie. Ons die man het in die geloof geskryf, was toen ons gaan jou daar betaal. Maar so in die oktober en november, toe sê ek vir die broers, ek wil my eie huis koop. Maar nou wil ek hê dat jy my verstaan, die huis wat ons toe huur, was 'n ander pastoorse huis in Kleinbaai, en die helfte van my salaris het gegaan vir huur. En ek het gesê, ons kan nie so maak nie, ek moet my eie huis koop. Maar op die papiere was het onmoontlik om my huis te koop.
heeltemal onmoontlik. En ons het net daar, ek het my vrou en ons het net daaroor begin bid en sê Here, ons weet jy het voorsien. Jy het my gesoek. Ek glo ek is nou hier waar daar is vir my. En hier is ek, Here, ek wil huis en 'n broer kom na my toe en sê pastoor, nie iemand wat in die gemeente was nie, maar mooi kind van die Here. Pastoor, ek het hierdie huis gekoop om mee te spekuleer, maar my dinge draai nou 'n bietjie vas. As jy my die uitstaande betaal van die verband betaal, kan jy huis kry. R390.000. En my premie op die huis was dieselfde as die huur wat ek amper dieselfde as die huur wat ek betaal het in 'n ander huis. Maar onthou dit was meer as dieselfde van my salaris. En ek spring toe net daarin en ek sê dis van die Here. Dit is want dit was van die Here. En ons begin om die huis te koop en ek het die kontrak geteken Desember, ek in die week toevallig daarop afgekom, Desember 2005 teken ons die kontrak. In April maand toe sy koop deur. En toe laat weer die sekretaresse vir my by die prokureur. Ek moet begin om my geldjie reg te kry want die koop gaan geregistreer word so en so tyd. En as ek kom teken, dan moet ek die hereregte en die al daai goederes betaal. En dit val my by, ek het nooit daaraan gedink nie. Nooit daaraan gedink nie. En ek het omtrent 'n week tyd en 'n dag of twee daarna toe betaal iemand R100.000 in my bankrekening in. R100.000. Dit is daar. Ek het nie eens daaraan gedink nie. Ek stap die dag daar in die, ek sal nooit vergeet nie, in die prokureurse kantoor en sit my chequeboek op die tafel. Ek skryf 'n cheque, skeer hom uit, gee hom van. Sy het nie geweet, dis al wat daar was nie. Maar weet jy wat, dit is nie al wat daar was nie. Dit was net my kopie van wat ek gehad het. God se voorsiening is onbeperk. Die Here sal vir jou alles gee wat jy nodig het as jy daar is wat die Here wil hê jy moet wees. Kom ons eer net die Here vir daai. En soos Elia het ek ervaar die brood en die vleis wat die kraaie vir my aangebring het. As ek in Grabouw gebly het, het ek vandag nog steeds sonder 'n huis gesit. Want die Here het vir my 'n huis hier voorberei in Gansbaai. 1 Korintiërs 9 vers 14 sê, so het die Here ook vir die wat die evangelie verkondig bepaal, dat hulle van die evangelie moet lewe. Ek wil vandag vir jou sê, 'n voltydse dienaar in die PPK kerk of in die AGS kerk mag nie 'n tweede werk aanneem nie, want hulle mag net in die bediening wees. En daar is gemeentes waar die gemeente nie vir die pastoor kan voorsien, soos hulle moet voorsien nie, want hulle het eenvoudig net nie die mense nie, nie die fondse nie. En ongelukkig is die pastore gekoppel aan hierdie konstitusie wat sê dat jy mag nie gaan aan ander werk doen nie, jy mag net in die bediening wees. Vir my het dit gewerk, maar daar's ander mense wat dit nie werk nie. Vir my het dit gewerk, want ek weet, ek was maar net van kleins af geleer, dat as jy die Here erken in dit wat jy het, sal die Here vir jou voorsien in dit wat jy nodig het. En dit het ek van kleins af geleer, maar daar's ander manne wat dit nie doen nie, en mense val uit die bediening uit, as gevolg van die feit dat daar nog steeds dalk 'n mentaliteit op ander plekke is, wat sê, Here, Lord, you keep him humble, we keep him poor. Net want jy weet, hy moet 'n gelapte broek dra en moet 'n fiets ry, dan is hy 'n heilige man. Dat is so in God se koninkryk nie. Dis eintlik 'n belediging vir die Here as die pastoor van 'n gemeente sukkel. Want hy werk dan vir die Here. Is dit nie so nie? Nou ek wil net vanmôre vir hierdie gemeente sê dat ek word baie mooi na gekyk. Want die Here het kraaie rondom my opgewek. En 'n kraai wil ek hê moet 'n kraai sien as 'n gehoorsame instrument in die hand van die Here. Hierdie week het ek weer ervaar. My selfoon afgaan piep piep. Sê ek, Here, dankie. Dankie. Ek wil nie iemand in die gesig sit nie. Elia het geweet dat hy op die regte plek is toe hy sien
waar die kraaie die brood en die vleis heen gebring het. 1 Konings 17 vers 5 sê, en hy het gegaan en gehandel volgens die woord van die Here. Hy het gaan bly by die spruitkrit wat oos van die Jordaan is. Gehoorsaamheid is 'n vereiste. Ek het al vir die Here gevra, Here, is dit wat u wil hê ek moet doen? In my bediening het ek 3 klein gemeentes bedien. En ek het al vir die Here gevra, Here, wil u nie hê ek moet iets anders gaan doen nie? Is dit wat u wil hê ek moet doen? En elke keer kry ek net hierdie woord van die Here, gee jy hulle net iets om te eet. En daarom is ek vanmôre so verseker van die feit dat die Here my hier geplaas het en ek doen wat die Here wil hê ek moet doen, want ek sien die kraaie wat die woord. Die kraaie is eintlik vir my 'n bevestiging dat ek op die plek is waar die Here ek wil hê ek moet wees. Wanneer hy 'n kraai na jou toe kom met brood en vleis in sy klauwe of in sy bek, dan moet jy sê dankie Here vir die bevestiging wat u vir my gegee het om vandag dat ek is in gehoorsaamheid wandel. Gehoorsaamheid verander nie God se hart teenoor jou nie. Hoor mooi. Gehoorsaamheid verander nie God se hart teenoor jou nie, maar ongehoorsaamheid gaan dinge vir jou moeilik maak. God het jou altyd lief en hy gee altyd vir jou om en hy gee altyd wat jy nodig het, maar as jy ongehoorsaam is aan die stem van die Here, gaan jy dit vir jouself moeilik maak. Want daar is 'n salwing op jou lewe wanneer jy eenvoudig net gehoorsaam is. As 'n salwing op jou lewe, jy ervaar dit. Ek het al soveel goed in my lewe weggegee dat en dit was altyd my nog net lekker om iets weg te gee. Toe ek die wit karretjie wat ek gery het vir my dogter gegee het, toe vat ek haar kar en ek verkoop hom en ek vat die geld en ek gee dit vir 'n sendeling in Zambië wat met 'n fiets gery het. Hy het 11 of 12 gemeentes gehad wat hy moet bedien, hy het met 'n fiets gery. Toe koop hy vir hom 'n mooier kar as wat ek gehad het toe ek in die bediening gegaan het. Want hulle koop, kyk ons, hy goedkoop Japaneese karre daar, oor tweedehandse karre van in Zambië. En hy stuur nog af my die foto van die kar wat hy gekoop het met die geld wat ek hom gestuur het. Ek vertel dit nie om iets te ontvang nie. Ek vertel dit sodat jy kan hoor dat ek het nie daai salwing ervaar van gehoorsaamheid. Dankie Here dat ek kon hoor. Dankie Here dat ek nie ongehoorsaam was nie, want daai ongehoorsaamheid sou my beroof het van 'n seën. En ek het al soveel seën ontvang. Daar's kinders van die Here wat vas en bid vir 'n bonatuurlike salwing op hulle lewens. Maar as die Here vir hulle opdrag gee waarvan hulle nie hou nie, dan vra hulle iemand anders om te help. Onthou jy verlede week, sy man wat geloop het en toe val hy, gryp hy die tak, toe hy help, toe sê iemand los die tak, toe sê hy iemand anders help. Wanneer partytjie gee die Here vir ons 'n opdrag en sê doen dit, dan klink dit nie reg nie, gaan liewers iemand anders se raad vra. Daar was 'n vrou gewees in ons gemeente, en sê watter gemeente nie. Haar man is oorlede aan lewerkanker en sy erf oor 1 miljoen rand. En sy kom vra vir my pastoor, ek het nou hier klomp geld geerf, hoe gee my raad, wat moet ek doen? Ek sê vir haar, toe suster, die eerste ding wat jy moet doen, erken die Here met dit wat jy gekry het. En sy sê, goed pastoor, baie dankie, en sy stap weg, en sy stap na 'n ander broer toe, en sy sê vir hom, want hy was 'n besigheidsman, wat moet ek doen? Sy sê, nee, die kerk, nee, jy kan baie met die geld doen, gebruik het daan. Sy luister toe eerder vir hom, as na my. En 'n jaar later toe hoor ek, sy het 'n sendeling ontmoet, aan die brandsendeling. En hy begin toe karre koop en bakkies koop en al hierdie goeders. En toe ek weer hoor, toe sag groot moeilikheid en sy het niks oor nie. God se woord is altyd die beste raad. Het gaan nooit oor 'n mens nie, het gaan altyd oor God se woord. Nadat ek 8 jaar ongelukkig was in die sekulêre wêreld, ten spyte van die feit dat ek baie geld verdien het, het ek gehoorsaam gewees aan die Here, deur ontslae te raak van my afgod, en die Here roep my vir die bediening, en ek vat die heel eerste beroep wat ek kry, en dit is Vryburg in die Noord-Kaap. Nou, as jy vir Vryburg ken, dis Mielielande en Beeswêreld. Dis 'n baie regse omgewing, baie mens, daar's baie regses daar, en dis die rede hoekom ek vroeg daar weg is, as gevolg van hulle die regse mentaliteit wat hulle gehad het daar.
Maar toe die Here my Vryburg toe roep, onthou nou ek het in die mark gewerk, ons gemiddelde inkomste daai tyd was so tussen 10 en 15.000 rand 'n maand. Ons het op kommissie gewerk, ons het goed gelewe. Toe ek Vryburg beroep kry, het ek en my vrou besef, dit is die Here wat ons roep, en ons het gegaan. Ek sal nooit vergeet nie, toe ons die eerste keer in Vryburg inry, is dit rooi grond, mielielande, en daar voor, jy reis moet afdrankie van Klerksdorp af, daar voor die Vryburg, so klein plekkie, en my vrou, die trane loop, maar ek weet, dis daar. Ons het nooit gepraat oor salaris en enig iets nie, en toe ons eerste kerkraadsvergadering maak, toe of die broers my 1500 rand een maand, en ek sê, baie dankie, want dit is daar. Ek en my vrou en drie kinders, 1500 rand een maand, maar ons het nie een dag honger gelei nie. Die Here het kraaie rondom ons opgewek, om in al ons behoeftes te voorsien, na die rykdom van sy genade. En ek kan vandag met een skoon gewete sê, dat in die 30 jaar wat ons in die bediening is, het ons nie een dag onder ons standaard gelewe, wat ons gelewe het, toe ons in die sekulêre wêreld was nie. Want God is getrou. As hy voor jou uitgaan, dan maak hy jou pad vir jou gelyk. Niemand in sy regte verstand sou kon sê, dit was die regte ding wat ek gedoen het, om die mark te los met die salaris, Vryburg toe te gaan met die salaris, met 'n vrou en drie kinders. Niemand nie. Maar vir die Here was dit my daar. Uit Vryburg het ek geleer, dat as jy op die Here vertrou, en van hom afhanklik is, sal hy kraaie wat mense is, wat partykeer nie eers die Here dien nie, rondom jou opwek, om vir jou te versorg, om vir jou te voorsien. Ek sal nooit vergeet nie, ek het dit al baie vertel nie, ek wil dit graag weer vertel, want ek hou self van die story. Ek sit een oggend in my studeerkamer, en berei voor vir die diens die naweek, en een vriend van my van Springs bel, hy wil vir my kom kuier in Vryburg. Nou, Vryburg is Suid-Afrika, is Texas, dis beestwereld, dis biltongwereld, dis droewors, en ek dink by myself, Here, ek het nou nie eers biltong en droewors om vir hulle te gee nie. Ek kan al die ander goeders maak, ek wil bietjie daar uithang, bietjie biltong en droewors gee, maar so gaan ek net aan met my boodskap, en ek gaan verder. En 30 uur of uur en half later is daar een klop aan die pastoriese deur, en ek gaan maak die deur op, en hier staan die man van die slaghuis so, met so bondel biltong en so bondel droewors en breinpapier toegedraai. Hamo Roetie, die ander man het gesê, ek moet hom bring hier so. Toe sien ek hom amper. Toe sê dit vir my, dat die Here sien selfs jou gedagtes. Ek het dit vir niemand gesê nie, niemand het daarvan geweet nie, my vrou het nie eers geweet nie. Ek het net daaraan gedink, en die Here sê, ek hoor jou. Ek glo dat die Here het iets soortgelyks vir al sy kinders. Jy kan na elkeen van die hooffigure in die Bybel gaan kyk, en jy sal sien dat die Here het vir hulle almal, vir elkeen van hulle gechallenge met iets. Vir Abraham sê, Abraham, ek wil hê, jy moet jou belofte, Isaak vat en hom gaan offer. Dit was ongehoord in die Christelike geloof om dit te doen, om mense te offer, maar die Here sê vir Abraham, ek wil hê dat die seun op wie jy jou hele toekoms bou, die seun wat jy verwag het en wat jou nageslag gaan word, gaan offer hom. Gaan maak hom dood, gaan brand hom op die berg. Sonder om te twyfel het hy gegaan, want die Bybel sê, hy het geglo dat God selfs uit die as uit vir hom een erfgenaam kan opwek. Want God het gesê, gaan doen dit, dat is partij ons wat nie eers, ek dis nie dit sê nie, maar bitter min sal doen. Wat nog van jou seun, jou beste, jou alles, teruggeef vir die Here. Maar Abraham het so in God vertrou, het so in die Here geglo, dat hy het geweet, die Here se woord kan nie verander nie, as hy gesê het, ek gaan 'n nageslag, ek gaan die vader wees van 'n menigte, dan is daar nog 'n Isaak, as dit nie die Isaak is nie. Dan is daar nog 'n belofte, nog 'n nageslag, en doen hy onvoorwaardelik wat die Here vir hom sê, en vandag sê ons Abraham, die vader van geloof. Miskien het die Here iets soorts van jou verwag. Maak nie seker, dis die Here. Want ek het al baie keer die vijand ook gedagte is by my geplaas, en was dit nooit die Here nie. Maak net seker, dis die Here, dat hy het jou bevestig.
Want dit is hoe die Here werk, hy wil jou trek om in geloof op te tree. En die oomblik wanneer jy in geloof optree, sal hy jou seën en jou beloon. Oké, okay. As jy nie deel van sy bonatuurlike voorsiening, as jy nie deel van sy bonatuurlike voorsiening in jou leven ervaar nie, is dit heel moontlik omdat jy nog nie daar is, waar hy gesê het jy moet wees nie. Of jy doen nie wat hy in jou hart vir jou gesê het, jy moet doen nie. Wel, net jy gaan weet, want jy die woord van die Here gekry, net jy gaan weet of jy opgetree het of nie. As jy nie doen wat die Here in jou hart geplaas het nie, dan staan jy 'n kans om nie sukses te behaal nie. Maar die Here sal dalk 'n paar dinge doen om jou te toets, maar hy sal jou nooit seermaak nie en jou nooit te nakom nie. Ek wil jy moet hoor, die Here gaan nie van vir jou verwag om geld te gaan leen om vir daai televisie evangelies te gee nie. Hy gaan nie dit van jou verwag nie. Hy sal jou nooit meer vra as wat jy het om te gee nie. Hy het vir die wederweekie gevra, wat het jy? Toe sê hy, ek het niks nie, behalwe 'n bietjie olie. Toe sê hy, dis dit, ek kan dit gebruik, bring dit na my toe. Vanmorgen wonder jy miskien, is ek daar? Jou daar, waar jy moet wees, kan dalk net 'n eenvoudige oproep wees, na 'n familielid om te sê, ek is jammer, oor wat gebeur het, sal jy my asseblief vergewe? Want dit is dalk dit wat jou weerhou van Godse volheid. Jare terug, hier in Gansbaai, het 'n man saam met ons gebid. Ek wil nie dit vertel om iemand in 'n slegte lig te bring nie, maar net as 'n goeie voorbeeld. Die man het saam met ons gebid woensdaoggende, en dan ons was so 3 of 4 manne wat elke woensdag by mekaar gekom het om saam te bid, en hy het sy goed met ons gedeel, sy besigheid met ons gedeel, en wat in die huis gebeur met ons begin deel, en toe hy siek begin word, en voordat hy baie siek was, toe vraag my, pastoor Frikkie, jy moet my asseblief help. Ek wil die helfte van my, wat aan my behoort, wil ek vir 'n liefdadigheidsorganisasie skenk, as gevolg van wat by die huis gebeur het. En ek het hom ernstig opgevat, en na prokureur toe gegaan, en vir die prokureur gesê, dit is wat die man sê, ek moet doen. En die prokureur maak toe 'n bestelling met hom om hom te gaan sien. Op daai stadium was hy toe nou, dink al, in die hospitaal of wat. Toe sy vrou hoor wat ek besig is om agter haar rug te doen, toe het sy vir my verskriklik kwaad geword en my gedreig met die hof en baie goeders. Die man is toe sieker geword en die vrou het vir hom leens vertel om te sê wat ek gesê het ek gaan doen, en wat nie die waarheid was nie, en hy is toe dood. Maar voor hy dood was, het ek die saak met hom gaan regstel voor sy vrou, gesê, jy weet, dis wat jy vir my gevra het ek moet doen, dis al wat ek gedoen het, maar toen is het intussen, hy is hy toe oorlede. Die vrou het 'n geweldige onvergewensgesindheid teenoor my opgebou. Die vrou, sy is 'n miljonair deur en deur, maar sy het as gevolg van wat ek gedoen het, geweldige ongelukkigheid teenoor my begin opbou in onvergewensgesindheid. En net in hierdie week toe hoor ek, dat al 2 aniere het ingegee. Sy moet kry nou 3 keer 'n week dialyse, en dit gaan nie goed met haar nie. Ek wil vir jou vanmôre sê, onvergewensgesindheid sit jou in 'n tronk. Onvergewensgesindheid pynig jou, totdat jy vergewe het. Jy is miskien nog nie in jou daar nie, omdat daar dalk onvergewensgesindheid is, of wat ook al, dit kan enig iets anders wees in jou lewe is. Ek wil vanmôre by jou pleit en vir jou sê, kry dit uit die weg uit, dat jy die stem van die Here kan hoor, want Godse voorsiening is klaar vir jou gemaak, en dis daar. Is net, jy moet net daar kom, waar hy wil jy moet wees. So, dalk is jou daar, omdat jy ongehoorsaam is, omdat jy dalk iets moet gee wat jy nog nie gegee het nie, doen wat jy nog nie gedoen het nie. Ek wil hê dat jy vanmôre moet weet, die Here voorsien in al ons behoeftes na die rykdom van sy genade, maar hy bring dit nie na jou toe nie, hy vat dit dan daar toe. En ek en jy moet seker maak dat ons daar kom.
daar waar hy ons wil hê. Vader, baie dankie vir u woord, wat levendig en krachtig en skerper as 'n tweesnydende swaard is. As jy vanmôre iemand is, wat deur iets weerhou word om by daar uit te kom waar u voorsiening gemaak het, wil ek vanmôre bid, Here, dat u dit sal openbaar, en dat u dit aan hom of haar sal wys, sodat hulle daarmee kan deel, en dit uit die pad uit kan kry, sodat hulle kan kom op die plek waar u hulle wil hê, daar waar u voorsiening gemaak het, vir hulle beskerming, vir hulle gezondheid, vir wat het ook al mag wees, Here, wat u alreeds gegee het. Ons bid, Heilige Gees, dat u vanmôre die boodskap in ons harte sal deurgee, so ons nou nie net sal hoor nie, Here, maar sal verstaan, en ons daar sal kom, waar u ons wil hê, is my gebed in Jesus' naam. Amen.